Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Woensdagoggend. Ja, ons gaan voort met Jesaja 26 en wel vanaf vers 13. Here ons God, ander Here as U het oor ons regeer. Alleen deur U toedoen bely ons U naam. Dooies kan nie leef nie. Skimme kan nie opstaan nie. Daarom het U rekenskap geëis, hulle uitgedelg. Alle herinnering aan hulle het U uitgewis. U het die nasie vermeerder, Here. U het die nasie vermeerder, U het U self verheerlik. U het alle grense van die land uitgebrei. Here, in nood het hulle U opgesoek. Hulle was benoud vanweë die fluistering dat U tuchtiging vir hulle bedoel is. Soos 'n swanger vrou wat op die punt is om geboorte te gee, ineengekrimp en uitroep in haar geboortepyne, so was ons vanweë U teenwoordigheid, Here. Ons was swanger, het ineengekrimp, maar dit was asof ons aan wind geboorte geskenk het. Redding kon ons nie vir die land bewerk nie. Die bewoners van die wêreld het nie geval nie. Jou dooies sal leef, Israel. Hulle lyke sal opstaan. Word wakker en jubel, julle wat in die stof woon, want u dou is 'n hemelse dou, en die aarde sal aan skimme geboorte gee. Gaan, my volk, gaan in jou binnekamers in, en sluit julle deure agter julle toe. Kruip 'n kort rukkie weg, totdat die vervloeking verbygegaan het, want kyk, die Here gaan uit sy woonplek kom, om van die bewoners van die aarde rekenskap te eis oor sondeskuld. Die grond sal die bloed daarop onthul, en nie langer hulle wat daarop gedood is, bedek nie. Jo, vriende, pragtige gedeelte, as ons dit mooi lees, dalk moet jy dit weer 'n keer gaan lees. Ongelooflike waarhede hierin, né? Dat die volk bely, iemand anders het oor hulle regeer. Ander konings wat niks met die Here te doen gehad het nie. En dan hierdie ongelooflike mooi woorde. Here, in nood het hulle U opgesoek. En wat gebeur dan? God kom uit sy woonplek uit. Maar nou sê hy eers vir sy mense, gaan in julle binnekamers toe, sluit gou die deure toe. Want God kom en hy kom oordeel, maar die oordeel tref nie sy mense en sy volk nie. Ons kry presies hierdie selfde tendens in Openbaring. Ons was nou bevoorreg dat ons met baie Bybelstudies Openbaring van voor tot agter deurgewerk het, en die hele tyd het ons dit gesien. Dat God beskerm sy mense word letterlik weggesteek, hier so in hulle binnekamers. Want die oordeel is vir die bewoners van die aarde bedoel, en nie vir God se kinders nie. Dalk moet ons dit onthou. Iemand ooit vir jou op 'n manier oor Openbaring praat, dat dit jou bang maak. Of selfs soos hierdie tekste wat hy op die eindtyd, asof dit 'n tyd is wat moet vrees inboesem. Dan moet jy weet, dis nie die Bybelse boodskap. Hier is die Bybelse boodskap dat God sy kinders wegsteek, sodat hulle nie getref word deur die oordeel nie. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons ook hierdie teks en hierdie perspektief het. Ons eer U daarvoor. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en geseënde dag hê. Totsiens.